Goeiedag en baie welkom bij ons 10 dae van gebed met ons thema terug naar die altaar. En dit is vandaag dag 2 en ons kyk naar toewijding en herdenking. Maar voor ons begin, kom ons buig ons hoofde saam. Vader, ons sê vir u baie dankie vir 'n soete nagse rus. Dankie dat u gister saam met ons was en dankie dat u vandag vir ons sal lei en saam met ons sal wees. Sien ons nou so, terwijl ons klein gedachte uit die woord uitkry. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ons tekst vir vandag kom uit Genesis 12 vers 7. En hy het daar 'n altaar gebou vir die Here wat aan hom verskyn het. In die Ou Testament lees ons van baie patriarge wat altare gebou het, omdat die Here aan hulle verskyn het. Nou, een altaar is tweeledig. Die eerste ene, dit is om toewijding te bring aan die een wie jy aanbid. En die tweede ding is, dit is om een herdenking, elke keer as jy hierdie altaar sien, jou een herdenking te bring vir wat die Here vir jou gedoen het in die verlede. Dit is een plek om te onthou, op die plek waar God vir u ingetree het. Ons lees in Genesis 12 vers 7. Toe God vir Abraham gesê het, dat hy die land Kanaan aan sy nageslag sou gee, het Abraham 'n altaar daar gebou, omdat sy ontmoeting met God bo normaal was. Die Here het vir hom iets beloof, wat hy nog nie kon gehad het nie. Hy was kinderloos. Op daardie oomblik het God beloof om alles wat normaal is in Abraham se lewe te oortref en uit hom 'n groot menigte, 'n groot volk voort te bring. Sy seun Isaac, later in die woestyn van Gerar, het hy rondgedwaal en teen die inwoners oor 'n put gestry. God het aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is die God van Abraham, jou vader. Moenie bang wees nie, want ek is met jou. Ek sal jou seën en jou nageslag vermeerder. Isaac het hierdie goddelike ontmoeting herdenk deur 'n altaar op daardie einste plek te bou, om sy ontmoeting met God te kan herdenk en om toe te wy aan sy God. Ons onthou ook Abraham se kleinseun, Isaac se seun Jakob, wat op pad was na Bethel, Genesis 35 vers 3, en 'n altaar gebou het ter ere van die Here, omdat die Here aan hom verskyn het. Ons weet ook so, later lees ons van Gideon, ook in Rigters 6 vers 24, dat hy 'n altaar opgerig het, en daardie plek het hy genoem Jehovah is vrede, omdat die Here op 'n bonatuurlike wyse met hom gepraat het. Geliefdes, terwyl baie God se magtige dade in hulle lewens as blote oomblikke van toeval of geluk sien, moet ek en u erken dat God in ons lewens werk en dat hy intree in ons lewens en groot dinge in ons lewens vermag. En ons moet dit onthou. Ons moet gedenktye hê wat ons dink aan die verlede, oor hoe God ons gelei het. Ek lees vir u From Eternity Past, bladsy 76. Abraham het vir ons 'n waardige voorbeeld gestel. Sy lewe was 'n lewe van gebed. Waar hy ook al sy tent opgeslaan het, het hy 'n altaar opgerig en almal in sy laar geroep na die môre en die aandoffer. Wanneer hy weer getrek het, het die altaar daar bly staan. Swerwende Kanaaniete het onderrig van Abraham ontvang en waar een van hulle ook al na daardie altaar gekom het, het hy daar die lewende God aanbid. Geliefdes, ek en u moet ook altare vir God bou.
nie fysische altare nie, maar ons moet geestelike altare vir God bou, dat andere kan sien, dat U vir ons goed was. Ons moet ook op daardie altare offer, in die oggend en die aand, sodat ons kan onthou wat U vir ons in die verlede gedoen het. Voor ons oorgaan na ons gebedstyd, word U weer eens daaraan herinner, om ook self in 'n seisoen van gebed in te gaan, om die Here te loof en te prys, te dank vir sy goedheid, belydenis van sondes te doen, leiding te vra van die Heilige Gees in U lewe. Moenie die gebedsversoeke van die plaaslike gemeente vergeet nie, en wanneer U klaar is, kort tydjie van stilte, sodat U die Here kans kan gee om met U te praat. Die teks wat ons gelees het, Genesis 12 vers 7, sê, toe bou hy daar 'n altaar vir die Here wat aan hom verskyn het. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir voorbeelde van hierdie manne van God in die Bybel, waarvan ons kan lees dat hulle altare opgerig het, om U te kan aanbid by hierdie altaar. Om wanneer mense daar verbykom en elke keer wanneer hulle hierdie altaar sien, dat hulle dit kon herdenk, dat U vir hulle ingetree het. Here, maar ons wil ons geestelike altaar oprig, en ons wil sê, U is ons God, vir ons Here. Want U het in die verlede reeds vir ons op verskeie kere ingetree, en ons weet dat U ook in vandag, môre en in die toekoms vir ons gaan intree. Daarom het ons nodig om alles wat U vir ons gedoen het in herdenking te kan bring, sodat ons ons geloof kan bou vir die toekoms wat voorlê. Seën elke persoon wat nou na U gaan kom in gebed. Luister na hulle gebede en beantwoord dit volgens U wil. Is ons gebed in Jesus naam. Amen.